Goeiemôre almal. Kom ons gaan na die woord van die Here toe vir môre. Dit is vandag die 6de Desember 2025 en ons vers vir die dag is Psalm 134 vers 19. Die Here is naby die wat gebroken is van hart en hy verlos die wat verslae is van gees. Ons almal, saam met Dawid wat hierdie Psalm geskryf het, bevind ons op 'n stadium in ons lewens gebroken van hart. Dawid het hoogtes gehad en hy het laagtes gehad. Hy het klomp dinge gebeleef, net so ook ons. Ons gaan in hierdie wêreld en in hierdie lewe moeilike tydings hê en dan gaan ons oor enige omstandighede, afsterwe van 'n geliefde, oor 'n werk wat ons verloor het of oor wat ook al wat gebeur het. Ons gaan gebroken wees van hart. Dit is so, ons gaan gebroken wees van hart, maar die Here is naby. Dis troostend, want hy los ons nie. Die Heilige Gees gee vir ons bemoediging, gee vir ons hoop en 'n vrede en 'n intimiteit saam met God, wat ons verstand te bowe gaan, wat niemand regtig kan verduidelik nie. Vrede wat so kosbaar is, dat bitter min mense dit regtig eintlik kry. Want nou is die poort wat lei na die hemel toe, en breed is die weg wat lei na die verderf toe. Min mense snap hierdie vrede en jaag dit na en soek dit. Ons soek vrede op ander plekke en ons gaan probeer op ander maniere daardie rus kry vir ons siele. Daar is slegs rus vir ons siele by Jesus Christus ons Here. Dit is nou maar net so. So wanneer ons verlos moet word van hierdie gebrokenis in ons gedagtes, in ons karakter, in ons swak houding, ons verlos moet word van dit af, sodat ons beter kan wees. Onthou, bid na God toe. Hy is naby. Kom ons sluit die oor aan. Bid ons saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, baie dankie vir die wonderlike eer om te kan weet dat nie net is U naby nie, maar U is ook in staat. U kan ons verlos, U kan ons red en U kan ons ook troos bring vir ons siele. Maar ons eerste troos in lewe en dood is dat ons aan U behoort. Dankie Here dat U ons troos. Ons bid nie as verdienste, maar net genade in die naam van Jesus Christus. God is liefde. Amen. Raai dat julle goed gaan. Mooi bly, bye.